Goeiedag en welkom hier so by ons Oordenkingtyd saam. Dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ons is besig om te kyk na Jakobus. Nou, Jakobus was een van die eerste kerkleiers en ons praat bietjie in terme van wat is Jakobus in vandagse tyd geleef het, wat sy my en jou geleer het. En ons kyk na beginsels uit sy brief. Ons trek vandag by Jakobus 5 vanaf vers 13. Hy sê, is daar van julle wat swaar kry, dan moet julle aanhou bid daaroor en die wat omgeruimd is, moenie ophou lofliede sing nie. Nou dalk sit jy vandag en jy is besig om deur 'n moeilike tyd te gaan. Wat ook al dit mag wees, almal van ons beleef swaar kry. Almal van ons beleef moeilike tye. Maar een van die grootste goed wat ons baie keer doen as ons deur 'n moeilike tyd gaan, is ons gee op lewe. Ons gee op gewoonlik op God en sê maar, dis God wat ons straf en hoe kan God hierdie laat gebeur met my en jou? Hier is die ding wat die skrif van Jakobus my en jou kom leer, is dat juis in swaar kry tye, juis in moeilike tye moet ons aanhou bid. Jy sien, baie keer ons bid een keer en sê, Here, help ons met iets. Of ons vra, Here, kan jy hierdie ding net wegvat? En daar kom die antwoord nie dadelik deur nie, of nie vinnig genoeg vir jou nie. En wat doen ons? Ons sê, God hoor ons nie, of God ignoreer ons. En dan gee ons dit op en ons stap weg van God aan kerk en Bybel af. En ons is net soos, dit werk nie. Maar Jakobus kom sê, maar nee, dit is juist in swaar kry en die moeilike dag dat jy moet aanhou. Elke dag weer teruggaan. Elke dag weer lofliede gaan sing. Elke dag weer gaan bid en aanhou vra. Om net omdat God nie dadelik ja sê nie, beteken dit nie hy sê nee nie. Net omdat God nie dadelik antwoord nie, is nie te sê hy gee op of ignoreer jou nie. Hy wag vir sy spesifieke tyd om vir jou die perfekste antwoord te gee. So daar waar jy is, moenie opgee in moeilike tyd nie. Moenie wegstap van God af nie. Hou aan, volhard met gebed. God hoor jou en God sal jou antwoord op sy tyd. So hou moed daaraan. Hou moed en hou vas en weet God sal deurkom vir jou. Maak nie saak wat nie. Kom ons bid nou ook hierdie saam vandag. Here, dankie dat ons kan weet, U is 'n God wat nooit opgee op ons, en 'n God wat nooit weghardloop van ons, en 'n God wat konstant is. En Here, dankie dat ons na U toe kan draai in alle omstandighede. En Vader, ek bid, dat wanneer ons deur moeilike tye, en vir wie ook al nou deur 'n moeilike tyd gaan, Here, dat ons sal volhard in ons gebed met U. Here, dat ons sal aanhou bid, en aanhou vra vir U om deur te kom. En Here, al lyk dit of die wêreld om ons verwoes, al lyk die dinge nie goed nie, Here, dat ons sal aanhou bid en aanhou vra en aanhou draai na U toe. Hoekom? Here, want U is God. U gaan ons die antwoord gee. U gaan deurkom vir ons. U gaan vir ons die krag gee wat ons nodig het. Ons kan nie sonder U nie. Daarom vra ons, Here, help ons in ons moeilike dae. Help ons om deur te kom. En Here, mag ons net aanhou volhard in ons gebed met U. Dankie Here Jesus dat ons mag bid. Dankie Here Jesus dat ons mag in verhouding met U staan. U is sulke goeie God, in Jesus naam kom bid en vra ons dit. Amen. Ek hoop en bid dat hierdie vandag vir jou iets beteken het. Hou aan bid, hou aan glo, God sal deurkom. Tot ons jou weer sien, goed gaan.